Wat is hier binne? Wat is hier so? Is daar gaan jy so hoor. Wat is daar? Wat is hier binne? Wat is hier binne uitlos? Ek sien natuurlik met jou trou. Ek wag. Ek het baie mooi. Die man met die ring is Wouter van der Merwe. Hy het sy meisie, wel, nou sy verloofde, maar sy grobler, Vrydag buite verkykerskop in die Vrystaat verras. Die tradisionele piknik in die plaaslike parkie verras geen jong dame meer nie. Dit is tyd dat die ouens hulle sokkies optrek. En nou man, sy wou baie graag verras word. Ek en die sergeant met beide ons beste Vrystaatse Brits het oor oproepe, SMS'e en foto's gekommunikeer. Net om die geskil uit te vind, ons altoe praat eintlik baie beter Afrikaans. Net voor die plaas het die polisie ons afgetrek met die versoekte agressie om sodoende die oomblik lekker geloofwaardig te maak. Die beamptes van der Merwe en sy vriende het gemaak of hulle in 'n skermutseling betrokke raak, maar dit was alles net om grobler met 'n ring te verras. Ek moet regtig sê, die drie beamptes wat het moontlik gemaak het vir my om kniegveld te maak, is 'n paar huisters, regtig 'n paar lekker ouens met 'n sin vir humor.